Lukas 11 vers 23 sê: "Wie nie aan my kant is, is teen my, en wie nie saam met my die skape bymekaar maak, die jaag hulle uitmekaar uit." My vriend, die kruis van Jesus vereis 'n keuse van my en jou vanoggend. Draadsit gaan nooit lei tot oorwinning nie. As jy nie die regte keuses maak nie, het jy klaar gekies. Jesus stel dit baie duidelik aan die Fariseërs dat as jy nie aan sy kant is nie, dan is jy sy vyand. As ons nie help om sy werk te doen nie, dan doen ons die bediening skade. Baie aanvaar die kruis en die redding wat daarmee saamgaan, maar baie aanvaar nie die commitment wat daarmee saamgaan nie. Vir baie kinders van die Here is hulle verhouding met Jesus net 'n sideline en glad nie prioriteit nie. En ware commitment, my vriend, is verseker nie altyd gemaklik nie. Wanneer ons in ons gemaksone gechallenged word en ons die kruis kies, dis dan wanneer ons commitment gedemonstreer word. Jy sien, as enige iemand Jesus wil volg, dan moet hy sy lewe, dit wat hy wil hê, moet hy kan neerlê. Om Jesus te kies bo wat jy wil hê, dit is commitment. As ons committed is aan die kruis, dan is ons committed aan die een wat gesterf het aan daardie kruis. Dan is ons committed om te doen wat die woord van God van ons vra om te doen. My vriend, keuse is joune. Abba Vader, Here, baie dankie vir hierdie kosbare woord vanmôre. Help ons, Here, om net die regte keuse te maak. Ons het 'n keuse wat ons moet maak, Here. Dankie dat ons vanoggend U kan kies. Dankie dat ons committed is aan U, committed is aan die kruis en committed is aan die woord van God. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.